feel for a colored girl. Girls, waaroor handel dit? Is basically the issues van vier colored girls. So alles wat hulle aanraak, hulle liefdeslewens, women abuse, die taalverskille in die land. Dis waar hare, differentiate. The story is my daughter. We walk together, gossip together, play hopscotch in the street. En die stuk is ook 'n mengelmoes van digkuns, dans en sing. So elkeen kry 'n bietjie van soveel as moontlik art forms. Even though ons vier kleur meisies is en die story van die kleurling vrou vertel, kan enige ander ras pas by dit en kan relate tot dit, want dit beteken nie net dat daar net in kleurling gemeenskappe abuse, love life problems and all those things are. So daar is, ja, almal kan relate tot dit, so dit is this amazing. Ek voel ook die feit dat ons ook Afrikaans praat, ons praat dit nie soos ander mense, en elke district het ons eie slang. En as ons dan klaar is, en chase ons met die taal in ons sakke, so hoe my hulle ordentlike volkstaal, druk my vas, maak my seer, soos 'n stywe braak. Die woordfees is te veel vir 'n kleurvol.